Die Orde van die Goue Pen, Afrikaanse Woordkunsakademie 2024, word aan Elzilda Becker toegeken ter ere van haar besonderse en volgehoue bydrae tot die Afrikaner diskurs, waar sy skrywers, skepende kunstenaars, musikante, sakepresteerders en interessante en eksentrieke mense in hul pogings inspireer en vereer deur De Kat en De Kat TV. As vlagdraer van hierdie eksklusiewe nuuspublikasie, webtuiste en TV-program slaag sy met haar uitsonderlike skepende vermoë en ondernemingsgees daarin om inhoudelik sowel as visueel deurgangs 'n hoë standaard te handhaaf. Onder haar leiding word individue, radikale verhale en ander aangrypende onderwerpe van wesenlike belang vir die breër Afrikaanse gemeenskap vindingryk onder die loep geneem en word sy allerweë hoog geag vir haar voortreffelike bydrae tot die Afrikaanse kuns- en kultuurskat.